Hy's hier die paar. Ja, is die paar. Okay, lekker dag. Jy dink daar is nie nog net daar op die pad nie. Ah oh, nee. Ek dink sy is net klaar. Nee, is daai enige lang is, sy weer gaan lê. Okay, ja, ja. Hierdie ene het sy net. Hierdie gaan sy aan. Daar staan hy al op. Sê, jy lek nou al die baarmoeder uit. Ja, nee, soos goeie proteins. Sê, moet ons nou melk gee ook. Mm. Ek sien sê, het sy tamelijk nat geword. Daarin gaan natuurlijk deur klim as jy wil. Hè. Mm. Ek weet nie wat ek gaan hier gaan doen. Maar hulle gaan ons probeer by die maat te bly, so dit is nie so groot probleem nie. Hoe lang het dit om? Jy sê half uur omtrent wat ons opvat het. Ja.